Ek sien daar is 'n paar van julle wat so effens geskok was om te hoor dat immigrasie nie gratis is nie en dat ons 'n John Deere trekker vol geld moet betaal om in hierdie land te kan bly. As jy nie een van die gelukkige siele is wat straight off the bat 'n British paspoort kan kry nie, dan is jy in vir 'n ding, jy gaan jou lewe wegbetaal in hierdie land. Dan besef ek ook dat alles klink vir julle verskriklik duur hierso by ons. En ek moet bieg, as daar nou een ding is wat baie duur hierso by ons is dit uit eet. Maar vandag gaan wys ek vir julle waar jy baie lekker kos kan kry vir 'n vet bargain. Eers moet ons hol vir die bus, want dit kom mos van staan 'n pose voor die kamera. Ons het dit net gemaak. Sakkie was nog by die werk gewees, so ek en Wiandrey het besluit ons gaan sommer 'n bietjie middagete gaan uit eet. Ons almal weet die rand teen die pond is in sy kanon, so as jy van plan is om hier te kom vakansie hou met jou rande, save hierdie video en onthou, Morrison's Cafe is baie goedkoop. En as jy kinders het, kids eat free all day every day tensy hulle van die adult menu af bestel. Ek en Wiandrey het vir ons elkeen 'n heerlike bord vis en chips bestel. Julle kyk daar hoe ongelooflik lekker lyk daai vis en dit was so yummy geweest. Ongelukkig was daar nie nog spasie vir die ertjies nie. I mean, what even is that? So omdat Wiandrey nie van die kiddies menu af bestel het nie, het ek betaal vir sy ete ook. 2 drinks, 2 borde vis en chips, £13.60. Jy kan dit nie beat nie. En dit is omtrent so R325. So onthou, as jy hierso kom kuier met julle rande, moenie by die fancy restaurante gaan eet nie, gaan soek op waar is jou nearest Morrison's Cafe. Anyway, terwyl ons geëet en geklets het, het Wiandrey net so ge-by the way dat hy môre 'n kinderpartytjie het waarvan hy my nie vertel het nie. Die invite het ook nooit by my uitgekom nie. So na die ete toe spring ons weer op die bus, toe is ons sommer om na Sainsbury's toe en na Argos toe om 'n geskenkie aan mekaar te sit. Die kinders hier is mos absoluut mal oor voetbal, so ons het vir die maatjie 'n nuwe voetbal gekry. Ek hoop maar net hy het 'n pomp, because daai bal is gedeflate. Die verjaarsdagkaartjie was ook voetbal themed en toe het ons net 'n paar sweeties bygesit en 'n boksie chocolate. So ja, hierdie is maar die beste wat ek kon doen so last minute. Nou toe julle, daai was ons dag gewees en onthou môre my video quiz dop te hou, want ek gaan môre haar salon toe vir blond round toe. Lekker aandjie, bye.